Jy kyk en luister na die groot ontbyt en as deel van nasionale selfdooddag. Kuier Johan en Arina Orendal vanoggend by ons om oor hulle seun Herman se selfdood te gesels. So goeiemôre en hartlik welkom aan albei van julle en baie dankie dat julle tyd maak en bereid is om met ons oor hierdie gewigtige onderwerp te gesels. Dis net 'n plesier. Kom ons begin met hierdie tragedie. Ek dink gee vir ons 'n bietjie agtergrond in terme van wat presies gebeur het. Weet jy Herman het net een sonoggend besluit, dis nou enough en hy het homself in my tuin gehang. En hy was 12 jaar oud geweest, is belangrik om te sê, nê? Nee? Ja, dis was baie jonk. Ja, wat dan, die sonoggend het dood normaal begin, hy het sy teekie gemaak, kos geëet en ek het gehoor hy is weer uit buitenkant toe met klein hondjies gespeel en goed en ja, dit het stil geraak en Arina het gesien op die stadium is een van die kinders wakker en ek sê ja, nie, Herman is wakker en ons wou my roep dat ek een koffie maak vir ons opgestaan om geroep, geen antwoord gekry en sy het uitgestap en ja, het so maar buiten gekry. Goed, nou iets wat vir my ook baie belangrik is om na te verwys, daar was 'n briefie gewees. Ja. En hy het in Engels in hierdie briefie geskryf. Ja, kyk, hy is eerste taal Engels onderrig. Goed. So hy... Wow, dis hoe hy in Engels geskryf het, Jesus. En hy het toen nou gesê dat hy alleen voel. Ja. Ek gaan dit nou maar aanhaal. I feel alone. They don't want to be my friend. I'm a loser. So wat het hier hele koppe gegaan toe jy dit lees? Weet jy, dit was vir my hartverskeurend. Want ons... as gesin het 'n verskriklike baie noue band. En laat hy so sleg oor homself gevoel het en ons hom altyd probeer opbou. En dat ander mense my kind so sleg laat voel het oor homself dat hy sy eie lewe kon neem. Wat was daar ooit stories gewees wat hy ek meen jy sê nou, ek bedoel dat julle 'n baie noue band gehad het, maar was daar ooit enigsins miskien 'n teken gewees van 'n storie van kinders wat lelik is met hom. Ja, nee, daaroor het hy gepraat en ons het dit aangespreek en maar hy was 'n baie toekind, sal ek sê. Jy moes alles uit hom uit trek. Weet as iets fout is, as jy sien hy's nie lekker nie, dan moet jy karring. En hy het net eenvoudig, ek dink hy het net besluit dis nou, hy het nou genoeg gehad. Dis die vir my is dit weet dit gebeur baie en is in onlangs op as jy net op netwerk 24 kyk en dis gewoonlik kinders van 17 en 18. Jy weet die graad 10 en 11 en 12. En ek bedoel die skok van 'n kind wat so jonk is. Weet en dis ook en ook die manier. Ek dink dis 'n skok. Jy weet jou eerste gedagte om te dink hoe gaan ek hierdeur kom en hoe het julle hierdeur gekom en dan ook tot op die punt wat julle bereid is om hieroor te praat want ek dink dis vir my al 'n woede. As ek was, om te sê, kan jy verstaan wat jy kan vermag as jy 'n boelie is. Verstaan jy? Jy kan iemand se dood veroorsaak. En dis hoekom ek het so waardeer wat jy doen. Maar hoe het jy die eerste, daai oomblik besef, het jy gedink jy gaan deur dit kan kom? En ek dink nie, ek weet nie hoekom jy hoor dit nie. Weet jy, ek het vir hom gesê, ons sal daardeur kom. Ek weet nie hoe nie, maar ons sal saam daardeur kom. En toe het die media my gekontak en ek het, toe ek klaar met hulle gepraat het, toe weet ek, my kind se dood en sy lewe was nie verniet nie. Ek moet daaroor praat. Ek moet uitgaan en vir mense bewus maak. En vir hulle sê, luisterie, maak oop julle oë, julle kinders kry swaar. En die kinders moet leer om te praat. Al praat jy met 'n maatjie. Gaan praat net met iemand. En as jy sien, iemand word geboelie by die skool, gaan praat daaroor. Moenie stil bly nie. Al is jy, al sê hulle vir jou, jy is 'n klikpak. Want jy kan iemand anders se lewe red. En as ek 'n ma of 'n gesin ons tragedie en pyn kan spaar met liefde. En as ek een kind kan laat dink, kom ek gaan praat maar met iemand, al is dit 'n maatjie, dan is dit vir my amazing, dat ek net iemand kan help, want ek het net vir my ma, vir Johan gesê, sê ek vir hom, weet jy, dit, sy lewe kan nie verniet wees nie. Ons kan nie net stil bly nie. Hy is 12 jaar oud. Hy moet 'n legacy agterlaat. En om stil te bly daaroor, gaan ek my kind te onreg aandoen. En wat som, ek het myself baie onttrek
Ek het die ambulans probeer in die hande kry en my maal in die hande kry, hulle by ook in dieselfde dorp. So ek was nie buitenkant die hele tyd by die situasie nie. En op 'n stadium roep hulle my en sê vir my, luister Johan, jy moet nou uitkom dis. En Irina het my, ek het bo op die boonste trappie gestaan en Irina het onder by Herman nog gesit en sy het vir my gesê, wil jy kom sit? Toe sê ek vir haar nee. Maar op haar stadium het ek net daai gevoel gekry, luister hier. Hier is een deur wat oopmaak voor ons. En dit is een klein deur nie, dit is een groot deur. En ek besef, daar is iets wat uit hierdie hele ding moet kom. En ja, paar tekens is goed wat jy later besef wat vir jou wys, maar luister hier, dit wat ons nou besig is, dit is die pad wat ons moet gaan. Jy besef het, nie onmiddellik nie, maar soos jy jou geneesing kry, besef jy, maar luister, dit was die tekens. En jy besef, maar dit is hoe ek kan rou, en sy legacy net om verder bou. Mm. Daar is nog een hele paar vrae wat ons het, want ek denk iets wat vir my baie duidelik is, ons het gister nou een paar cijfers gedeel, rakende boelies, op school specifiek, en ek denk die druk is aan die toeneem, want het is iets wat nie beter raak nie, of het voel vir my dat word redelijk min gedoen, maar ek denk ons gaan so 'n bietjie later gesels oor bewusmaking en die rol daarvan, om hierdie situasie of kwestie dan uit te bekam. Ja, ek het iets baie terugvoer en ek denk ons moet by dit uitkom in termen van een verantwoordelikheid van skole, onderwijsers, schoolhoofde, want ek weet, as ek van die stories gaan lees en ek denk julle gaan baie meer het relate, ek denk daar is een program nodig en ons gaan met Wired praat, maar daar is 10.000 programme nodig, want dit is net te algemeen en ek wil het baie opbring selfs met ons, wat mense vir ons sê, omdat jy elke dag TV is, het klink snaaks. So bly geskakel vir jou 7 uur nuus vir verkeer en dan gesels ons verder. As jy nou net ingeskakel het, Elsa is daar mee terug, sy het nog gehardloop, nie? Ek het, dan sy daar, dan sy hier. Dan sy daar, dan sy hier, dis nie die twee van ons, Hendry, 4 jaar vandag. En is weird, Hendry nie is nie, want ons praat nou oor boelies, en Hendry self was weesig geboelie op school. Ek was geboelie, maar ek het sekere manier myself al uitgekry, dit, ek kan nie dit op TV sê hoe nie. maar 2 gevalle gehad, maar Elsa, as jy dus nou net weer wil inlei. As deel van Nasionale Selfdooddag, kuier Johan en Irina Orendal vanoggend by ons om oor hulle seun Herman se selfdood te gesels. En dit sluit dan nou aan by hierdie probleem van boelies op skool of in skole. En ek weet, ons het nou gister verwys na die feit dat, ek het self het gesê, ek het nooit deurgeloop op skool nie, maar my sussie het wel. En dit maak 'n mens werklik vies. Dis soos wat Jorna nou gesê, daai woede wat 'n mens beleef. Want ek kan nie dink dat enige kind daardeur behoort te gaan nie. So kom ons fokus vir 'n oomblik of staan stil by boelies. As jy 'n boodskap kon gee aan boelies, en ook die ouers miskien van boelies, ek weet nie of hulle altyd noodwendig bewus is daarvan nie, ek weet al in die verlede gesê dat dit partykeer by die huis ook begin, maar wat sou jy boodskap vandag wees aan die boelies wat jy seun geboelie het, en dan ook oor die algemeen het, wat ander kinders afknou? Weet jy wat jy aan daai kind se siel doen? En aan sy mens wees doen, as jy hom lelike goed toesnou, of met hom lelik is. Want baie mense dink, polis is, iemand klap jou, of iemand slaan jou met die vuis. Het is glad nie, want daai wonde word gesond, maar wond wat jy met die tong gee, bly vir altyd. Ek is ook geboelie op school, en ek loop vandag nog met van daai wonde. Dink voor jy praat, en dink net bietjie wat jy weet nie wat daai kind of daai maatjie of daai persoon se omstandighede is nie. Verstaan, hy het ook onderliggend ander probleme. Nou gaan maak jy sy lewe vir hom nog slegter. Dink voor jy praat. Weet jy, as jy nie iets goeds van iemand of vir iemand kan sê nie, bly jy stil. En jy moet rarig dink. Empathie en sympathie is baie belangrik. So, die ding wat ek by wil uitkom, en dis van iets baie comments, ons gaan glad nie dier het eerst kan gaan op Facebook en so aan nie, maar geweldig baie gaan oor die uiterlijke. En dit is my verskriklik ontstellend, en dit is snaaks. Ons hou daarvan, mense sê, ja, as is haarlik nou mooi, wat ook al, maar, jy weet, as Hendry se kuif bietjie snaaks, soos ek het 'n funny bril aan, mense raak so kwaad oor 'n funny bril, asof jy sê, gaan gooi daai ding weg, jy lyk belaglik. Maar, nou praat ek van kinders, en weerens, en hierdie gaan julle meer relate, wat ek sal nie name noem nie, maar wat net sê, as jy net baie erg deurgeloop, kinders en die onderwijsers, want hy het rooie hare en sproete,
En op hoërskool dan noem hulle hom alreeds 'n goeie, maar hy het dit toe gelukkig hierdie hoofde toe uitgesorteer. Dit is nou seker maar nog 'n paar jaar terug, maar toe gesê, weet jy wat kry daai boelie hierso? En ek dink jy wiks hom sommer self. Toe het hy 'n bietjie uitgesorteer en toe word hy die skool se hero, maar rooi hare en sproete. Hoe lank gaan dit jou vat om oor dit te kom? Nee, of iemand wat 'n bril dra, of iemand wat kort is, of iemand wat te lank is. En dis dieselfde ding. Weet, kan ons nie net volwasse raak iewers en oor voorkoms kom? Want ek dink iemand sê nou weer ook, hulle het geweldig met akne gesukkel. Ek kan nie vir hierdie woord, ek kan nie so op TV sê wat hierdie kind genoem is, oor Pisces. Ons allemaal is deur Pisces. So, en dis vir my verantwoordelikheid van school, daar is programme, maar ek dink het moet strenger wees. As jy een onderwijser het wat jy achterkom uit boelie goed, fire hom. Ja. Want as, jy weet, ek sê nou vir julle, ek het geweet as onderwijser nie van my hou nie, dan suk van huisteen. As iemand van jou, noem jy op jou naam. Nee? Nou, as jy daai tendens as onderwijser het, nee, los jou beroepie. Verstaan, gaan snij gras of iets. Want ek dink regtig jy ouens snap nie hierdie erns van dat volwasse boelies. Ek wil jy groei nie as mens nie. So, ek wil definitief vir jou help dat mens campaign kan begin. Ek dink dis hoe great dat julle is. Ek wil 'n bietjie fokus op julle dogter ook, want sy is nou 15. Ja. En hoe sy dit ervaar en dan wil ek praat ook oor sy begrafnis, want dis eintlik waar hierdie deur oop gegaan het wat ons net oor gepraat het. Maar is sy alright? Sy weet. Weet jy sy cope so goed soos wat sy kan. Sy is gelukkig 'n bietjie anderste mens. Kyk, haar grootste kompliment as jy vir haar kan sê sy's weird. Dan sê sy, ach, dankie toch, ek is net nie soos ander mense nie. So sy is, deeltemaal, sy kry baie swaar, sy mis al bietjie verskriklik. En eintlik moet ek vir jou eerlik sê, sy het begin, sy het die sondagaand, maandagaand, na Herman se dood, toe kom sy by my, toe sê sy vir my mama, ek het klaar met die voorligting juffrou by die skool gepraat, ons moet 'n anti-bullying campaign begin. Sy is 15 jaar oud. Ek het nie geweet, of gedink, dat sy was toe nog 14, sy het nou onlangs 15 geword, in Augustus maand. Ek het nie geweet dat 'n kind van haar ouderdom soveel innerlijke krag het nie. En sy het ook vir my gesê, mama, kinders wil nie met groot mense praat nie. Hulle wil nie. Hulle moet met 'n maaikie kan praat. Want 'n maaikie gaan verstaan. Dus sê ek, vader, is reg, mama, verstaan wat jy vir my sê, maar hoe gaan jy dit aanspreek? Toe sê sy mama, soos ek dit doen. Toe sê ek vir my, sussie, hoe doen jy dit? Toe sê sy mama, as iemand vir my iets vertel, of ek is bekommerd oor iemand, dan sal ek vir jou bel, of ek sal na die juffrou toe gaan, wat dit hanteer, of ek sal na die skoolhoof toe gaan, en vir hom sê, of hulle sê, juffrou of meneer of mama, kyk net bietjie, daai kind, iets is nie lekker nie, sonder om die vertrouwensbreek tussen haar en die maat te breek, gaan sy, en sy gaan sê vir die juffrou, kyk, daar's fout. As kinders dit ook net onder mekaar wil leer, Deerlijk. Dat jy, sonder om 'n klikkieback te wees, sonder om 'n target op jou rug te sit, kan jy nog steeds help. Deur net vir 'n onderwyser te sê, juffrou hou 'n oog, iewers is daar iets aan die kook. Maar dink jy nie dit begin ook by die ouerhuis nie, want ek voel daar's 'n baie groot verantwoordelikheidsin by ouers om hulle kinders reg op te voed. En ek meen, daar is geen verskoning vir kinders wat ander kinders boelie of afknou nie, maar dink julle nie dit begin daai verantwoordelikheidsin om kinders reg op te voed en dan ook daai boodskap op so 'n manier te kommunikeer nie? Verseker. Weet jy, as ouers hulle kinders leer om ander mense met respek te behandel. En te aanvaar, net soos wat hulle is. Kyk, Herman het 'n nommer 10 skoen gedra, hy was 12 jaar oud, so dit was 'n groot ding gewees vir hom. En hy was lank en hy was rooi hare, sproete. So hy het rarig, alles waaroor hulle hom kon uithaal, het hulle hom uitgehaal. Ouers moet ook leer, hulle moet dink voor hulle by die huis praat. Want kinders leer hulle reaksies en hulle hoe hulle met mense werk by die huis. Ek het my kinders geleer om respek te hê vir almal. En so het Herman baie keer ander kinders se punches gevat, want hy het hulle gehelp met hulle bullies.
So hy het eintlik 'n taak wat op sy rug gesit om dit en vir homself dit nog moeiliker gemaak. Ek wil jou stop daar want ek sien iemand het ook gesê hulle het dieselfde gedoen. Jy weet soos die vrou het gesê, jy het gesê ek het hulle verdedig. Jy weet, maar dit is 'n goeie ding om op te fokus, maar ons gaan nou verder daar gesels. Ons gesels met Johan en Arena Orendal en dis 'n naaideling van hulle seun wat selfmoord gepleeg het. Ouderdom 12, Herman, en ons het nou baie gesels en bietjie uitgevind van die familie. En ek dink waar die ding begin het, want die soveel kommentare, dis regtig, ek wens mense kan alles lees en die mense vir ondersteuning en wat ook deurgeloop het. Dit voel vir my dat die boelies eintlik in die minderheid is. Dis tyd dat die mense wat geboelie is, bietjie moet bymekaar kom. En ek dink dis wat jy ook sê, kinders moet met hulle self praat. Maar Johan, wat my amazing is, jy sê ook, Apple is nou in die grendeltyd gewees. Ons almal is nog ons deur dips en dit, ek voel ook dit kon 'n aanleiding ook gewees het in terme van waar gaan ek heen in die toekoms en is dit die moeite werd. Maar die begrafnis mag net 50 mense wees, maar dit was ook op streaming en dis nou al op 12,000 mense wat dit gekyk het en dis die ding dat dis die mense wat al klaar bereik het. Dis ongelooflik. So hoe maak dit jou voel en ek dink wat is jou droom as jy hierdie kan draai in 'n positiewe? Nee, soos ek sê, as jy net 'n kind twee keer kan laat dink voor hy dit doen of 'n bully ook twee keer kan laat dink voor dit hy weer daai woorde daai ou se selfbeeld afbreek. Want dit sê dit soos 'n veerkussing wat jy vat en al daai vere uitgooi. Ja. En dan word dit met wind gewaai en iemand sê vir jou gaan tel al daai vere op. Jy gaan nie al daai vere kan optel nie. Daar's wat gaan weg wees en dit is dieselfde letsels wat dit op jou as jou siel in goed los. Ek was gebreek op skool en goed, maar ek kon wegbreek. Ek het op die plaas groot geword, so ek kon in die middag huis toe gaan, op die plaas perdry, fietsry, gaan swem. Dit wat by die skool gebeur het, daar los. Môreoggend as ek weer terug daar en dan nou weer middag kan ek weer wegbreek. Maar hy was in die dorp en dit was lockdown, so hy was vasgekeer. Daai ou wat hom boelie stap dalk daar verby of hy ry verby met die fiets. So hy kan nie wegbreek van daai situasie nie. En soos as ek net daai seer vir ouers kan spaar. Dit en dat hulle kan besef maar luister, ons het ook self aandele in wat ons kinders wat boelie en probeer kyk waar gaan praat met die onderwysers, vind uit Hoe kan ons hierdie kind help? En daai sit ons aan 'n keer kan dalk anders wees. So ja, as jy mens net kan op 'n punt begin en onderwysers dalk en skoolhoofde nader en hulle sê maar luister hierso. Dis nog al 'n jare probleem. Ja. Kom ons probeer dit net van 'n punt af begin uitsorteer. Mm. En jy moet mense kan bemagtig. Dis die belangrikste. Jy moet die kinders kan leer hoe om en die onderwysers en almal hoe om sulke goed te hanteer. Want dit is 'n ding wat rarig al en dit snowball. Want jy, dit is die groot ding. Iemand het na die dag vir my gevra te sê, "Is jy nie kwaad vir die kinders wat jou kind geboelie het nie?" Toe sê ek, in die eerste plek weet ek nie wie hulle is nie. En die tweede plek kry ek daai kinders eintlik uit my hart uit jammer. Want hoe swaar moet jy of hoe sleg moet jy oor jouself voel laat jy iemand anders so afbreek laat hulle eie lewe neem. Dit is nogal vir my heavy. En ek sê altyd ek gee nie om wat se werk my kinders doen nie. Ek het dit nog altyd gesê vir my kinders en vir Herman het ek ook gesê ek sê vir my om my kind ek gee nie om of jy 'n plammer word nie. Wees net 'n goeie mens. Wees net iemand wat respek het vir ander mense. Want jy weet nie wat in daai ou se huis aangaan nie. Jy weet nie deur watter donker tye gaan hy nie. Absoluut. Respekteer mekaar net. Dis eintlik al. As almal net respek het vir mekaar, dan gaan dit baie beter gaan. Want as ek jou respekteer, gaan ek jou nie boelie nie. Ek stem heeltemal saam. Sjoe. Ek soek 'n antwoord by albei van julle net vinnig. Wat mis julle die meeste van Herman? Op hierdie stadium moet ek vir jou sê ek mis nou alles. Aan die begin was dit alright geweest. Ek dink jy gaan so half in survival mode in net nadat dit gebeur het, maar nou begin dit realiteit raak. Nou word jy in die oggend wakker en jy weet jou kind gaan nooit weer huis toe kom nie.
het eerst gedink, hy kuier net by 'n maatjie. Maar nou is dit, hy kom rarig nooit weer huis toe nie. Dit, daai realiteit is baie heavy, hoor. Ja, dan, as ek in die ander terugkom van die werk, en hy die hek oopmaak, en as hy sissie by die huis was, dan stoei die twee wees nou eers by pa om my drukkie te gee om te hoor, hoe was die werk vir die dag. En as ons dan nou in die aande story kyk, hy het homself so ingeleef in die story, dan begin sy kop so voor die laptop of die TV inbeweeg en sê vir my, Herman, luister die, ons wil ook net sien. En dan, wat ek die gewoonte gehad is, hy en sy ma en sy sissie so, jy het al in die story is, as ek sê, wow. En as hy so omdraai, sy vir my sê, Daddy! En daai goed mis ek nou verskriklik. Die jy gemaakt vat nou. Goed, baie dankie vir julle tyd, dat julle vanoggend julle story met ons kom deel het. En ek dink, dit is werklik belangrik om oor hierdie type van dinge te praat, om mense te bemagtig, mense te onderrig, en ons hoop werklik dat die skole in die toekoms bietjie meer gaan ingryp ook. So, dit was dan Johan en Arina Orendaal, wat vanoggend oor hulle seun Herman se dood kom gesels het. Kom ons gaan groen.